Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ek herinner jou weer waarmee ons besig is. Ons is besig om deur die Bybel te lees, hoofstuk vir hoofstuk. En ons doel is om Jesus in die skrif raak te sien. Die hele skrif gaan oor Jesus. Dit is wat Jesus vir die Fariseërs sê daarso in Johannes hoofstuk 5. Hy sê die skrif gaan oor my. Moenie dit mis nie. So ons wil Jesus raak sien en dan wil ons toelaat dat die Heilige Gees ons transformeer om soos Jesus te lyk, want Jesus is ons model. Hy is die model van wie dit is en wat dit is om man te wees, om vrou te wees, om mens te wees. So vandag kyk ons na Genesis 24 en ons volg die storie verder. Die vers wat vir my uitstaan is vers 5 tot 7 en my tema vanoggend is: draai nie terug nie. Ek lees vir jou. Die slaaf antwoord hom. Dit is nou die slaaf van Abraham en hy praat hierso met sy meester Abraham. Die slaaf antwoord hom: "Sê nou net ek kry nie 'n jong vrou wat bereid is om saam met my te kom nie. Mag ek Isak dan soontoe neem om weer by u bloedverwante te woon?" "Nee," waarsku Abraham. "Pas op. Jy moet my seun nooit daarheen terugvat nie. Die Here, die God van die hemel wat my uit my pa se huis en my geboorteland geroep het, het my met 'n eed beloof om hierdie land aan my nageslag te gee." Die Here het vir Abraham gebring tot waar hy nou is, uit sy vaderland uit, uit die plek waar hy gebore is, uitgelei tot waar hy nou is. Dit het nou al jare gevat. En Abraham het in geloof saam met God gestap tot nou toe. Hy het nou 'n seun waardeur sy nageslag kan voortspruit. Hy het ook 'n stuk grond wat hy nou al besit, soos wat ons in 'n vorige video gesien het, stuk grond in die beloofde land. Nou kom daar 'n uitdaging en 'n slaaf vra vir Abraham, is dit 'n opsie vir ons om terug te draai en terug te gaan van waar af ons gekom het, as hierdie ding wat ons nou voor vertrou, wat in hierdie geval 'n vrou vir Isak is, as dit nie gebeur nie, is dit 'n opsie vir ons om terug te draai? Maar Abraham verbied dit. Nee, ons sal nooit terugdraai nie. Ons sal nie teruggaan nie. Ons sal bly staan op God se beloftes. As God nie op hierdie manier 'n vrou vir Isak gee nie, dan sal hy op 'n ander manier dit doen, maar ons gaan nie terug nie. Vraag vanoggend is: wil ek en jy nie dalk soms omdraai en 'n ander uitweg vat eerder as om in geloof te bly staan en deur te druk nie? Vorentoe. Dit vat nou al geloof tot hier. Waarom sal ek dan nou moet stop om met geloof vorentoe te stap? Waarom sal ek nou op my eie krag begin staat maak? Waarom gaan ek nou my eie planne begin maak? Die Here sal deurkom wanneer ek in geloof bly stap. Moenie omdraai, moenie 'n makliker uitweg soek nie. Stap in geloof vorentoe. Kom ons bid saam. Jesus, ek vestig my vandag weer my oë op U. Vorentoe saam met U. Geen omdraai, geen uitklim nie. U het my al tot hier gebring. U sal my ook vorentoe vat. En ek sal saam met U stap in geloof. Amen. Die Here seën jou. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie video met ander mense wat nie weet van dit nie en nooi hulle om saam met ons elke dag te reis. Die Here seën jou.